Kan jy dit hoor, soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Ou Tenikwa berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxadeo Tuinroete. Goeiedag vriende, as ons nog ontmoet het, ek is Gerard en dit is so lekker om vandag saam met jou te kuier tydens Doxadeo Tuinroete se aanlyn boodskap. En ons gaan vandag aan met ons reeks oor vriendskap. Maar voordat ons saam kuier uit die Bybel uit, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons die geleentheid het om ook oor allerlei dinge te kan gesels in die lig van wie U is, in die lig van wie Jesus is, en dat ons kan staatmaak op die werk van die Heilige Gees. Om ons te help ook met die Bybel, sodat ons in ons lewens al hoe meer kan groei in U beeld in dit wat U ons geroep het om te wees in hierdie wêreld, 'n refleksie van U koninkryk, U koningskap. En daarom bid ons nou, Here, dat U ook hierdie gesprek rondom vriendskap sal gebruik in ons lewens, in ons gemeente, vir U koninkryk. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. So ons het verlede week begin met hierdie reeks oor vriendskap. Ons noem dit met vriende soos hierdie. Natuurlik het ons nou 'n ander deel van daai spreekwoord, nee, met vriende soos die het jy nie vyande nodig nie. Maar dit is nou nie waaroor ons praat. Ons praat regtig oor vriendskap. En ons weet almal uit ons lewens uit, en ons het laasweek hieroor gesels, dit raak al hoe meer belangrik in die samelewing waarin ons nou leef, waar eensaamheid toeneem en allerlei uitdagings as dit kom by menswees. Ons almal weet in ons lewens dat vriendskap belangrik is. En tog, as ons daaroor praat in die kerk, in Christelike kringe, is dit asof dit nie so 'n belangrike tema is nie. As ek nou moet dink uit ons eerste week uit, toe ons nou gesels daaroor in die gemeente, ja, mense het gedink dit is sinvol, dis waardevol, maar dis nie iets waaroor ons eerste dink, of tweede dink, of selfs derde dink, as ons dink oor belangrike dinge in ons geloof nie. Vriendskap. En tog is dit 'n no-brainer. Ek bedoel, dink net daaraan, God is ons skepper. En as ons menswees eintlik floreer in omgewings van ware vriendskap, dan gaan dit mos nou net logies wees dat Jesus en die Bybel ook vriendskap as 'n belangrike tema sal uitlig. En dis waaroor ons verlede week gekuier het. Ons het dit gesien in Spreuke 27 vers 9, vat 2 van die kosbaarste kommoditeite, olie en reukwerk, en hy sê dit verbly die hart, net so die aangenaamheid van 'n vriend van welgemeende raad. En ons het gesels oor dat Spreuke mos nou 'n wysheidboek is. Spreuke nooi ons om 'n lewe van wysheid te ontdek, en deel van 'n lewe van wysheid is 'n lewe waar jy jou lewe ook belê in vriendskappe. En natuurlik is wysheid nie net die boeke in die Ou Testament, Spreuke, Prediker en Job nie. Wysheid en Jesus en ek en jy, ons lewens gaan hand aan hand. In 1 Korintiërs 1 vers 30 skryf Paulus, maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het, wysheid uit God. Jesus is vir ons 'n wysheid lewe. En dis die lewe wat ons nou in Christus het. En daarom het ons verlede week gesien, selfs in Jesus se lewe is vriendskap 'n baie groot tema. Hy sê vir sy disippels, ek noem julle nie meer slawe nie, want 'n slaaf weet nie wat sy eienaar doen nie. Ek het julle egter vriende genoem. Jesus noem sy disippels vriende.
En ons het verlede week hier geëindig en ek hoop jy kon dit in die week wat verby is gaan doen. As jy dit nie kon doen nie of nie gedoen het nie, vat dan tyd hierdie week. Gaan sit met hierdie skrifgedeelte Johannes 15 van vers 13 tot 17 en gaan dink jou in daai gesprek in daai vriendekring. Kan jy? Verseker kan jy. Want jy is die een vir wie Jesus sy lewe gegee het. En wat sê Jesus? Groter liefde as dit het niemand nie, dat iemand sy lewe aflê vir sy vriende. Jesus het sy lewe vir jou gegee. As jy in Jesus glo, noem Jesus jou sy vriend. En as jy nog twyfel, lees verder. Jesus sê, julle het my nie gekies nie, ek het julle gekies. Het Jesus jou gekies? Efesiërs 1 maak dit baie duidelik. Daar staan, soos hy ons in hom uitverkies het. Efesiërs 1 vers 4. Jy is uitverkies. Jesus het sy lewe vir jou gegee. So as jy in Jesus glo, noem Jesus jou sy vriend. Ons het so groot geword met wat 'n vriend het ons in Jesus. En dis waar. Maar Jesus sê, met vriende soos hierdie. Jesus noem jou sy vriend. En as jy dit nou nie in die week kon doen, wat verby is nie, gaan doen dit dan die week. Gaan dink jou in daai gesprek in daai vriendekring, want jy is ingesluit. En hoor dat Jesus nie net jou vriend is nie, maar dat hy jou sy vriend noem. En vriende, ek dink 'n klomp dinge gebeur wanneer ons regtig hierdie waarheid mediteer, herkou, herdink, dit oorweeg. Regtig kyk na wat Jesus hierso sê. Het jy al ooit na 'n mooi uitsig gekyk? As mense 'n mooi uitsig sien, kyk jy mos nie net vinnig nie. Jy staar. Die Engels gebruik die woordjie in die Bybel baie keer behold. Wanneer ek en jy behold dat Jesus jou en my sy vriende noem, gebeur daar 'n klomp dinge. Vir my sit dit nommer 1, my verhouding met Jesus in 'n heel nuwe perspektief. Hy is nie net my vriend nie, ek is sy vriend. Hy kies my as sy vriend. Dit sit 'n nuwe waarde aan my lewe, die waarde wat Jesus aan dit heg. Maar dit sit ook vriendskap in 'n nuwe lig. Dis iets wat heilig is. Dis iets wat God uitgedink het. Dis iets wat Jesus baie belangrik ag, wanneer hy ons sy vriende noem. Vriendskap is nie net 'n baie belangrike deel in ons lewens, van ons lewens nie. Vriendskap is 'n baie belangrike deel in ons geloof. En dis eintlik iets soos 'n geskenk wat God vir ons gee. Ek dink nou aan daai storieetjie van die oupa wat vreeslik opgewonde vir sy eerste en enigste kleinkind op daai stadium 'n geskenk koop. Die kind is nou groot genoeg om nou 'n properse speelding te kry vir Kersfees. En hulle het nou die familieete en hulle gee nou eers die geskenke en die kind maak oop. En hulle gaan staan buite as familie en later dink hy, jy gaan net gaan kyk of die kind hom nou met hierdie nuwe speelding speel en hoe lekker die kind speel en hy is so opgewonde om te sien en kom in die sitkamer en daar staan die geskenk, die speelding wat hy gekoop het op die tafel. En toe hy nou baie teleurgesteld is daaroor en hy soek nou die kind, hoor hy die kind speel hier agter die rusbank en toe hy so oor die rusbank kyk toe, speel die kind met die boks waarin die geskenk gekom het. Baie hartseer. Hierdie waardevolle geskenk en die kind speel met dit waarin dit toegedraai was. Vriende, vir my en jou om die waarde van vriendskap te ontdek. Hierdie geskenk wat God vir ons gee, deur vir ons vriende te gee, gaan van my en jou vra
dat ons intentioneel moet wees met ons vriendskappe. Baie vriendskappe begin toevallig, né? Ek het toevallig deur hierdie ou ontmoet en ons het gekuier en toevallig het ons mekaar weer raak geloop en ons het weer gekuier en hier het 'n vriendskap ontwikkel. Baie vriendskappe begin toevallig. Maar dit kan nie by toeval bly nie. Want dan gaan ons nooit die grootheid van hierdie geskenk wat God vir ons in vriendskappe gee ontdek nie. Hoekom dit so waardevol is, ook in ons geloof. So vandag wil ek 'n bietjie saam met jou kuier. Hoe kan ons meer intentioneel wees met ons vriendskappe, sodat dit die waarde in ons lewens kan hê wat God dit bedoel het om te wees. Wat Jesus dit bedoel het om te wees. Wanneer hy ons sy vriende noem. En daar's soveel angles, soveel hoeke, soveel invalshoeke, soveel dinge waaroor ons kan praat. Net om te praat oor hoe kan ons meer intentioneel wees oor vriendskappe. Ons kan praat oor hoe kies ek goeie vriende, want baie van ons vriendskappe sukkel omdat ons nie goeie vriende kies nie. Nou Spreuke sê, Spreuke 22 vers 24, moenie vriende met 'n humørige mens maak nie. En met 'n opvleende man moet jy nie saamgaan. Daar's sekere mense wat net nie goeie vriende vir jou gaan wees nie. So ons kan praat oor hoe kies ek goeie vriende, vriende wat my kan help en ondersteun en vir wie ek ook daar kan wees. Ons kan daaroor gesels, ons kan gesels oor die prioriteitsvraag. Is vriendskap die prioriteit wat dit behoort te wees in jou lewe? Is dit belangrik genoeg dat jy selfs ander dinge sal 'n bietjie eenkant toe skuif ter wille van vriendskap? Ons kan gesels oor hoe cope ons daarmee as ons teleurstellings het. Want ons almal het stories, ons almal het verledes, as dit kom by vriendskappe. Ek en Jesus en jy en Jesus het ook 'n verlede, né? So hoe hanteer ons die verlede sodat ons nie opgee op die waarde en die belangrikheid van vriendskappe nie? Daar's soveel dinge waaroor ons kan gesels. Ek wil vandag net oor een ding gesels. 'n baie goeie vraag wat jy jouself kan vra, wat jou kan help om meer intentioneel met jou vriendskappe te wees, is hierdie vraag. Hoe kan ek 'n beter vriend wees? Ek wil jou uitnooi om hierdie vraag te vra in jou vriendskappe. Hoe kan ek 'n beter vriend wees? En dis waarop ons vandag 'n bietjie wil inzoom. Ek wil net weer uitnooi om te onthou. Jesus noem sy disippels sy vriende. As hy sê groter liefde het niemand as dit, dat iemand sy lewe afleef vir sy vriende. Julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel. Dan eindig hy daai deel van die gesprek met die woorde: dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. Disippelskap is om by Jesus te leer sodat jy kan lief hê soos Jesus. En vriendskap is die ideale omgewing. Vriendskap is eintlik 'n manier vir my en jou om te leer om lief te hê soos Jesus. So as ek die vraag kan vra, hoe kan ek 'n beter vriend wees? Dan vra ek eintlik, hoe kan ek 'n beter vriend wees soos Jesus vir my vriende? En hier wil ek jou terugvat. Dis Johannes wat vir ons hierdie gesprek neergeskryf het, wat Jesus het met sy disippels, waar hy sê hy het hulle vriende genoem. En Johannes begin sy boek oor Jesus. En hy beskryf Jesus. Hy sê, die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos die van die unieke seun van die Vader, vol genade en waarheid. Vol genade en waarheid.
So om 'n beter vriend te wees, 'n vriend al hoe meer soos Jesus, is om vriendskappe met genade en waarheid te benader. Ek wil jou uitnooi, kom ons gesels 'n bietjie hieroor. Hoe kan ek en jy 'n beter vriend wees deur ons vriendskappe en ons vriende met genade en waarheid te hanteer? Let wel, nie 'n bietjie genade en dan op 'n ander keer weer 'n bietjie waarheid nie. Albei, vol genade en waarheid. Natuurlik is daar tye wat genade belangriker is as die waarheid en ander kere waar waarheid belangriker is as genade. Maar jy kan nie die twee losmaak van mekaar nie, want dan het jy nie liefde nie. Liefde soos Jesus, wat sy lewe aflê vir sy vriende, is 'n liefde wat bestaan uit genade en waarheid, en Jesus was vol van al twee gelyk. 100% waarheid en 100% genade maak 100% liefde. Baie keer kan ons in vriendskappe net genade wil hê. 'n plek waar ons vir mense net sê wat hulle graag wil hoor. Dis nie liefde nie. Baie keer, en ons almal ken sulke mense, jy weet, mense wat sê, jy moet my maar verdra soos ek is 'n reguit mens, en jy hou van my of jy hou nie van my nie. Net waarheid, dis nie liefde nie. En as ek en jy wil groei in vriendskap, en ons wil beter vriende wees vir ons vriende, is Jesus se uitnodiging, vol genade en waarheid. Dis hoe ons groei in vriende, in vriendskappe. Dis hoe ons liefhet, ons vriende liefhet soos Jesus. Spreuke sê mos, 'n vriend betoon te alle tye liefde. Ja, daar gaan tye wees wat genade sterker feature, maar nooit sonder waarheid nie. Ja, daar gaan tye wees wat waarheid sterker feature, maar nooit sonder liefde nie. Kom ons breek dit 'n bietjie af en ons kyk na dit, en daar is nou hieroor ook duisende goed waar ons kan gesels, maar kom ons gesels net so 'n bietjie oor hoe kan dit in die praktyk lyk. 'n Vriendskap waar ek as vriend genade en waarheid in ons vriendskap inbring. Hoe doen ons dit? Die eerste ding, die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Vriendskap kan net gebeur as jy teenwoordig is. 'n mens kan net vriendskap groei en jy kan net 'n beter vriend wees as jy opdaag, as jy daar is, as jy teenwoordig is. Vriendskap vra commitment, en jy spel commitment T-I-D. Dit vat tyd. Dit vat teenwoordigheid. Jy moet daar wees. Ons almal het al in vriendskappe gesit, in vriendekringe gesit, in gesprekke, en ons is daar met ons lyf, maar ons kop is op 'n heel ander plek, né? Vriendskap vra dat ons teenwoordig moet wees. En vriende, vir baie van ons is dit ons eerste tree om hierdie vriendskap te groei. Om 'n beter vriend vir my vriende te wees, moet ek net basies meer daar wees vir hulle. 'n Vriend betoon te alle tye liefde. Alle tye, goeie tye, om daar te wees vir vriende in goeie tye. Dit is vir my interessant hoe baie keer dit nogal moeilik is vir ons. Dit lyk vir my baie keer is vir ons makliker om in moeilike tye daar te wees as in goeie tye. Waar iemand vreugde het, om regtig iemand se vreugde te deel met hulle, bly te wees saam met hulle. Hoe sê Paulus, as een lid bly is al die lede bly, iets van dit. Vriendskap om daar te wees, teenwoordig te wees, as iets positiefs in my vriend se lewe aan die gang is, om uit te vind, hoekom is jy so bly oor die ding wat nou hier gebeur? Om vrae te vra, wat beteken dit vir jou? Hoe verander dit nou dinge vir jou? Om regtig belang te stel in die vriend se vreugde.
Weet nie of jy al partykeer so gevoel het nie, ek het al en ek voel eintlik maar bietjie skaam daaroor. Maar partykeer as dit goed gaan met ander mense, is my eerste indruk, maar dan gaan dit seker nou slegter met my. En dit is nie so nie. Vriendskap is 'n uitnodiging om uit my eie klein lewetjie uit te klim en regtig deel te neem aan ander mense se vreugde. Bly te wees saam met hulle. En natuurlik is dit ook om jou vreugde te kan deel. Om te kan sê, hierdie ding het nou gebeur en dis vir my fantasties want X, Y en Z. Dis wat nou in my kop aan die gang is omdat dit nou gebeur het. Vriende betoon liefde te alle tye, ook moeilike tye. Nee. Moeilike tye, swaar tye, om daar te wees. Partykeer net om te luister, nie om dinge te probeer fix nie. As Spreuke sê, 'n vriend betoon te alle tye liefde. Dan is dit baie keer net om daar te wees. Een van my vriende vertel hoe 'n vriend van hom 'n tweede kind aan die dood afgestaan het. Verskriklik. En hy sê al wat hy kon doen was net om in die oggende na hom toe te gaan en net daar te wees en by hom koerant te lees. Dis baie keer net om te luister. Partykeer is dit nou nie sulke groot dinge nie, maar die moeilike tye is partykeer net, dit voel net op daai stadium so groot, en as jy net kan luister, baie keer het jou vriend net nodig dat jy luister, en nadat hy 10 minute uitgepak het, voel hy beter, en sien hy weer kans om aan te gaan, of sy. So baie keer in moeilike tye is dit nie om met oplossings te kom nie, natuurlik, as dit is wat jou vriend vra, vir jou hulp en vir oplossings of raad, doen dit na die beste van jou vermoë, maar baie keer begin die daar wees, in moeilike tye, net met luister. Vind ek wil jou uitnooi om gou 'n bietjie oor dit te dink. Luister as 'n manier van genade en waarheid gee. Luister sê vir mense, hulle het waarde, hulle is belangrik. Dit kommunikeer genade, want dit kommunikeer ek aanvaar jou. En jy is vir my so belangrik, laat ek tyd gee, aandag gee aan dit wat jy sê. Luister kommunikeer genade en waarheid. Is baie interessant. Die woordjie waarheid in die Hebreëse taal, die Jode, hoe hulle met dit groot geword het. Is 'n bietjie anders as ek en jy. Daar's mos die storie van toe die Israeliete slawe was en Farao, toe die mense nou so baie word, toe wil gee hy mos 'n opdrag dat hulle kinders, pasgebore kinders doodgemaak moes word, vir al die seentjies. En was dit nou net die seentjies of was dit nou almal? Nou kan ek eers onthou nie. Maar in elk geval, die vroedvrouens wat nou help met die kinders sê, toe die kinders nou nie almal doodgemaak word, sê hulle, en ons sal nou sê dis 'n leuen, sê hulle, nee, die Israelitiese vrouens kraam so vinnig, by die tyd wat ons daar kom is die babas al uit. In Hebreëus sou dit nie leuns gewees het nie. In Hebreëus is leuns as jy by 'n fontein kom wat veronderstel is om water te gee en daar's nie water nie, of die water is bitter, dan lieg daai fontein. In Hebreëus is die woordjie waarheid en die woordjie betroubaarheid baie nader aan mekaar. Dis betroubaar. Die oomblik as ek luister na iemand, dan kommunikeer dit. Jy kan my vertrou. Ek is hier vir jou. Nie met 'n agenda nie. Ek is hier vir jou. So op 'n baie werklike manier is net jou opdaag en jou luister en jou daar wees, teenwoordig wees, al klaar 'n stuk genade en waarheid wat jy in jou vriendskap inbring. En dit kan jou help. Miskien is dit jou tree. Maak commitments teenoor jou vriende en hou daarbey. Daag op. Hoeveel keer doen ons dit nie? Dat ons eerder commitments met vriende sal uitstel, want ons dink hulle sal verstaan.
En ons sal eerder werk kies of ander dinge kies as vriendskap. Miskien moet ons bietjie dit aanpas. Want vriendskap is 'n geweldige belangrike deel van ons lewe en ons geloof. Ek wil so 'n bietjie verder saam met jou kuier rondom dit genade en waarheid en spesifiek dan kyk na Jesus. En ook spesifiek na twee van die gevalle van Jesus en sy vriende, Jesus en Thomas, Jesus en Petrus. Net in die gedeelte waar Jesus nou uit die dood uit opgestaan het, sien ons iets baie besonders aan hierdie vriendskap. Thomas het nie geglo nie, onthou jy? En hy het gesê, as ek nie my vingers in sy wonde druk nie, gaan ek nie glo nie. En toe Jesus vir die eerste keer vir Thomas wys dat hy lewe, toe wys hy mos nou vir hom die wonde en hy nooi hom uit, want dis wat Thomas is. Vriendskap is om daar te wees vir mense waar hulle is. Nie waar jy dink hulle moet wees nie, waar hulle is. Om hulle daar te ontmoet, soos Jesus. Dis genade. Dis 'n kuns om mense te ontmoet waar hulle is. En vriende, baie keer as ons te vinnig raad gee of te vinnig antwoorde gee, dan kommunikeer ons iets anders as genade. Mense beleef nie dan dat ons daar is vir hulle nie. So Jesus kommunikeer 'n geweldige stuk genade aan Thomas, né? Selfde met Petrus, dink gou aan Jesus se vriendskap met Petrus. Ook toe Jesus uit die dood het opgestaan, Petrus het 3 keer by 'n koolvuur gesê, ek ken hom nie. Weet nie wie hy is nie, ken hom nie. Ek weet wie hy is, maar ek ken hom nie. Ek is nie deel van sy vriendekring nie. Tja. En toe Jesus uit die dood uit opstaan en hy verskyn aan hulle, toe sal jy die spesifieke geval waar Jesus vir hulle ontbyt maak. Vriendskap en eet gaan hand aan hand. En hy maak hierdie ontbyt by 'n koolvuur. Is 'n unieke reuk, daai tipe vuur. Dis die vuur waar dis dieselfde tipe vuur waar Petrus 3 keer gesê het, ek ken hom nie. Hy ontmoet Petrus waar hy is. 3 keer vra hy vir hom, het jy my lief? En die 3de keer gebruik hy 'n ander liefdewoordjie, die woordjie wat Petrus gebruik het. Ek het u lief soos 'n vriend. Nie agape, ek het u met 'n volmaakte liefde lief. Petrus kon nog nie daar gaan nie. Vriendskap, Jesus se vriendskap ontmoet mense waar hulle is. En ek en jy kan baie beter vriende vir mense wees as ons hulle ontmoet waar hulle is, want dit kommunikeer genade. Maar dis nie al wat Jesus in daai gesprekke gedoen het nie, onthou jy? Vir Petrus het hy 3 keer gevra. Hoekom 3 keer? Want Petrus het 3 keer gesê, ek ken hom nie. Jesus lig iets van die waarheid hier uit. En hy sê vir Petrus, van nou af gaan daar dinge in jou lewe anders werk. En ek roep jou, hy lig waarheid uit. Jy gaan nie meer lewe soos jy geleef het nie. Vir Thomas sê hy, Thomas, jy kon die eerste ou gewees het wat nie gesien het nie en tog geglo het. Jy het dit gemis. Baie ander mense gaan nie sien nie en glo. Salig is hulle. As 'n stukkie waarheid, of nee 'n stukkie nie, 'n stuk waarheid wat in die gesprekke uitkom. Vriende, hoe kan ek en jy in ons vriendekring gesprekke hê wat mense genade laat beleef? En waarheid. Ek dink aan 'n paar dinge. Spreuke sê, op 'n vriend wat jou seermaak, kan jy reken. Iemand wat jou haat is oordadig met seisoene. Faithful are the winds of a friend, but the kisses of an enemy are deceitful. 'n stuk waarheid en 'n stuk genade wat ons in ons gesprekke inbring, in ons vriendskappe. Hoe kan dit wees? Ek dink dinge wat genade kommunikeer, is as jy vir mense sê wat hulle vir jou beteken. Wat jy van hulle waardeer. As jy vir mense woorde van bemoediging kan gee, wat sê, go for it, ek glo in jou.
as jy sulke dinge kommunikeer, baie keer is ons ongemaklik om sulke goed te sê in vriendskappe. Maar dis juis dit wat vriendskap na 'n dieper vlak toe kan vat. Ek dink dit kommunikeer geweldig baie genade wanneer ons vir mense sê, ek het jou nodig. Ek het jou nodig. Met ander woorde, wanneer jy vir mense sê, jou vriende sê, dit gaan nie goed nie. Ek dink dit kommunikeer genade en waarheid. Dit skep 'n ruimte waar mense daar vir jou kan wees. Kan jy gou 'n bietjie daaraan dink? Dis een van die selfsugtigste goed wat ek en jy kan doen. Om nie vir 'n vriend te sê as dit sleg gaan nie. Want jy ontneem hulle daai geleentheid, daai stuk genade om daar te wees vir jou. Ek dink dit kommunikeer geweldig baie genade en waarheid wanneer ons kan erken dat ons verkeerd was. Wanneer ons kan jammer sê. En nie net jammer, ag kom ons gaan aan nie. Jammer, ek het dit gedoen en ek wonder hoe dit jou laat voel het. Ek is jammer daaroor. Ek het na die tyd hieroor gedink en ek gedink dit was ongevraagd. Om jammer te kan sê, skep 'n omgewing van genade en waarheid. Dit skep 'n omgewing van vertroue. Geweldige vertroue. En ek dink ook so, as ons vir mense vra, is ons vir mense kan sê, vir vriende kan sê, ek het jou nodig, hoe Jesus gesê, ek is tot die dood toe benoud vir sy vriende, bid saam met my. Ek is tot die dood toe benoud. Ek dink daar's min dinge wat vertroue soveel bou, soos jy so iets, waar ons eerlik kan wees, waar ons eg kan wees. Wanneer ons eg is teenoor ons vriende, wanneer ons selfs kommunikeer wanneer ons sukkel, bou dit vertroue. Vertroue word nie gebou as jy daar is vir jou vriend nie. Vertroue word gebou wanneer jy vir jou vriend vra, wees daar vir my. Genade en waarheid. Johannes het na Jesus gekyk hoe hy met Thomas gewerk het, gekyk hoe hy met Petrus gewerk het, gekyk hoe hy in sy vriendskappe gewerk het, hoe hy met almal gewerk het, hoe hy met alles gewerk het. En hy som dit op. Genade en waarheid. Vir my en jou om 'n beter vriend te wees, dink ek daar's nie 'n beter manier as om Jesus te volg in genade en waarheid nie. So miskien kan jy die week 'n bietjie gaan dink, in watter vriendskappe gaan jy meer intentioneel daar moet wees. Opdaag, commitments moet hou. In watter vriendskappe gaan jy 'n beter vriend wees, deur miskien meer genade te bring, te kommunikeer wat jou vriende vir jou beteken. Waag dit. Waag dit om te sê wat jy van iemand waardeer in die vriendskap, en jy gaan sien hoe dit die vriendskap na dieper vlak toe vat. Waag dit om hulp te vra, dit bou vertroue. Waag dit om jammer te sê, waag dit om te vergewe, waag dit ook om die moeilike gesprekke te hê, wanneer jy moet. Genade en waarheid. Ek wil jou uitnooi om die week daaroor te gaan dink en vra dat die Here jou as vriend, jou as mens sal help om 'n beter vriend te wees en om dit ook te doen vir sy koninkryk. En daaroor gaan ons volgende week so 'n bietjie saam kuier. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons iets van u vriendskap leer ken met ons, en dat ons iets van u roeping op ons lewens om u vriende te wees. U sê, Abraham was my vriend. Jesus sê, ek noem julle nie slawe nie, ek het julle vriende genoem. Here, dis 'n genade wat ons instaan in hierdie verbintenis met u. Dis 'n vriendskap. En Here,
Help ons om hierdie genade en waarheid wat ons in Jesus sien. Help ons om daai kuns aan te leer in ons vriendskappe. Heilige Gees, lei ons in dit, leer ons in dit, sodat ons beter vriende kan wees en gebruik ons vriendskappe vir U koninkryk. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dankie vriende, dit was lekker om so saam met jou te kuier en ons kuier dan weer volgende week saam wanneer ons hierdie reeks afsluit.